Goeienaand elkeen. Hoop julle het geseënde Sabbat ervaar. Kom ons nou ons afsluit die Sabbat. Loop aan die deur Vos. Moet is. Ons dierbare Hemelse Vader, ons sê baie baie dankie vir u wonderlike liefde. Dankie vir u wonderlike genade. Mag ons vandag wat ons deur die dag saam met u gewandel het, saam met u Sabbat nou kan afsluit. Ons vra in Jesus naam alleen. Amen. Die teksvers is 1 Johannes 1 vers 7. Die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig ons van alle sonde. Gaan nou praat oor bloed. Bloed is lewe. Daar is ongeveer 5 liter bloed in 'n volwasse mens. Bloed voer suurstof en voedingsstowwe na elke sel in jou liggaam. Ook verwyder dit 'n koolsuurgas uit die liggaam. En in die lewer wat die bloedfilter van die liggaam is, so petrolfilter of airfilter. Nou jou lewer is jou liggaam se filter. Bloedfilter van die liggaam is. Word die ongewenste stowwe verwyder, slegte stof af. Bloed bestaan uit stelle en plasma, PLASMA, en dan palet, PALETE, palette. Goed. Die rooi stelle dra suurstof. Die wit stelle weer 'n infeksie af en die platte palette help om bloed tolle en verhoed dat die bloed aanhoudend uit jou liggaam vloei. Sou 'n aar gebreek word, plasma vorm so wat 55% van bloed. Daar is so wat 60 tot 80.000 wit bloedstelle per kubieke minimum bloed. Palette is baie kleiner as die ander stelle in bloed. Bloed is helder kersie rooi as gevolg van die proteïen hemoglobin wat 'n rooi bestanddeel hempe bevat wat die suurstof in jou bloedstroom dra. Sodra suurstof in die bloed bind, word rooi. Bloed verteenwoordig lewe. Die opperstelsel is die Ou Testament het die vloei van bloed vereis. Die lam se bloed en jy sy lewe en wat verteenwoordig van die lam van God, Jesus Christus, wat met sy kosbare bloed sy lewe vir die mens se sonde kan sou boet. Nogtans het hy ons kragtelik op hom geneem en ons smarte, die het hy gedra. Maar hy is ter wille van ons oorstrede deurboor. Ter wille van ons ongeregtigheid is hy verpryster. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Jesaja 53 vers 4 en 5. Toe die Israeliete in Egipte ballingskap was, 'n sonder slawe volk, het die Here verlossing aan hulle gebied deur die bloed van hulle die aan voor hulle vertrek aan die deurposte moes smeer. Dit was die redding en beskermende bloed teen die doodengele wat deur Egipte getrek het. Die Here het nie gekyk wie is wie in die huis verdiendelik was nie. Hy het gekyk of daar bloed aan die deurpos van elke huis was. Nie een van ons is verdiendelik nie. Slegs die bloed van Jesus kan ons red. Is daar die bloed van Jesus aan die deurpos van jou hart? Vra, julle sal gegee word. Kom ons bid saam. Baie dankie, Hemelse Vader, vir die reddende, reine en beskermende bloed van Jesus, ons verlosser. Mag sy bloed ons vandag dek. Amen. Hoop julle het geseënde week. Mag Here Jesus saam met julle die week die pad mag gaan tot ons volgende Sabbat weer sien. My gebed, Jesus naam. Amen.